Klein Zaterdag, baie welkom. Ek is Pieter Kloete, saam met Dr. Jaco van Niekerk. Soos altyd, Jaco, baie welkom. Is lekker om jou weer te hê vanaand. Goeienaand, Pieter. Goeienaand aan almal wat luister ook. So ons het al die loop van die dag deurlopend gesels oor die tema van honde en die invloed van honde op ons lewens, want vandag is internasionale honde dag en ons vier honde en troeteldiere. En vanavond gaan ons een bykie hierdie stapje verder vat en bykie gesels oor hoe dieren en troeteldieren kan help met therapie in hospitale en die meer. Ja Pieter, ek denk dit is een baie, baie belangrike component van medies en therapie en behandeling. En gelukkig het ons kenners hier wat baie meer as ek bijvoorbeeld weet van honde en therapie. So ons gaan een baie, baie interessante program hee. Ja, samen met ons in het leven, waar ons een beetje later gaan mee gesels, is Susan Lombard van Marula Media, en dan ook Dr. X van der Poel, ook een ou gezicht en, of een ou stem op groot trauma, so blij geskakel daarvoor. Ons Facebook live ook, as jy een beetje wil gaan loeren, like ons, en baie dankie aan ons technische hoof Johan Kreer, wat vir ons een beetje uithelp met camerawerk en die technisch achter die scherm, om vanavond sy livestream op ons Facebookblad te laat gebeur, so baie dankie Johan, jou daar in die achtergrond. En so gepraat van Facebook, ons Facebook vraag vanavond aan jou is, kom ons kyk hoe slim is jy. Wat van die volgende diere word gebruik in therapie? Honde, perde of rotte? Laat weet bykie vir ons daar op ons Facebookblad. Honde, perde of rotte, wat van die volgende diere word gebruik in therapie? En dan kan jy ook saamgesels op ons WhatsApp-lijn 061-610-4576 en onthou standaard dat die begeld en ons hoor graag van jou. Ek wil bykie by jou oor vanavond, het jylle troeteldiere by die huis of by die werk? En mag jylle, word jylle toegelaat om jylle troeteldiere waarde te vat? Ek dink dit is nogal deesda, vir alle trend in besighede, as mens kyk na van die statistiek waarby ons gaan uitkom oor maatskappy en vooral technologische maatskappy wat nou toelaat om honde en katte en jou geliefde troeteldier waarde te vat. So ons gaan bykie daar geselse bly en geskakel. Is jy gereed vir die ultimate showdown tussen man en vrou? Groot FM 90.5 en een mini-duo by die Muscles versus Mascara competitie aan, om vir eens en vir altyd te besluit wat geslag meer algemene kennis het. Wys ons dat jy meer as net make-up en spieren is, deur vrouw oor muziek, actuele sake en ander algemene kwesties te beantwoord in Rubens program vanaf 10 minuut oor 5. Mans stuur die kodewoord Muscles en vrouwens die kodewoord Mascara, as ook jou naam en van na 49905151 per SMS. En wie weet, dan word jy gebel om donderdag, dis nou morgenmiddag, deel te neem aan hierdie competitie. Die wenner krijg R500 met die complimente van die mini-duo bepalings en voorwaardes geld.
Dis Kurt Darren met jy's 'n legend, Groot FM 90.5. Welkom terug, ek is Pieter Kloete en dit is Groot Trauma. Ek en dan saam met natuurlik Dr. Jaco van die Kerk, soos altyd op soos klokslag op Woensdag aand. En ons ander gaste is Susan Lombard, sy is die hoofuitvoerende beampte van Morula Media. Dankie dat jy vanaand gekom het, Susan. En 'n bietjie later gesels ook met Dr. Henk Swanepoel. Hy is 'n kliniese sielkundige en hy was ook nou al reeds op ons program gewees voorheen. Ons vier internasionale honde dag wat vandag gevier word en ons het nou reeds die loop van die dag by verskeie programme gevier. En vanaand gaan ons 'n bietjie fokus oor troeteldiere by die werk. En dit is nou al 'n nuwe tendens wat mense sien en onder tegnologiese maatskappye, maar ek weet dat Morula Media het ook so 'n paar jaar gelede besluit hulle wil 'n hond aanneem en 'n hond gebruik. Dis nou nie 'n terapeutiese of 'n hond wat opgelei is om terapie te doen nie, maar ons 'n bietjie gesels oor, weet, hoe het julle op hierdie idee gekom, Susan, om 'n hond in julle nuuskantoor te hê? Ja, Pieter, ons hond se naam is Japie. Laat ek net eers sê, Japie is 'n goue apporteer hond, so 'n golden retriever, so mense die beter ken. En ons het toe Morula 5 jaar oud geword het, ons is nou 9 jaar oud. Het ek gedink, wat 'n ongewone geskenk kan ek vir my span gee om hulle te beloon vir hulle harde werk. En hulle is allemaal dierenliefhebbers en uiteraard, soos jy nou sê, is ons omgeving waaraan daar baie spanning is. En toe het ek gedink, miskien moet ons 'n hond probeer. En ek het vir ons 'n golden retriever uitgesoek. Ek was maar baie gespanne daaroor, want dit het natuurlik 'n klomp implikasies om te besluit. Nou, het ons skielik 'n hond in die kantoor, dis soos 'n kind, jy kan nie hom teruggee as jy nie vir hom hou nie. So dit was 'n groot besluit, maar ek is baie bly dat ek dit gedoen het. Ek dink vir Morula se unieke omstandighede was dit 'n goeie keuse. Moes jy as eienaar navorsing doen? En het jy gedink aan pros en cons? Ja, kyk, mens weet mos daarom dat goue apporteerhonde of golden retrievers gebruik word vir terapie. So ek het navorsing gedoen en afgeleid dit sal 'n goeie keuse wees. Dit is van gevoel, 'n groter hond is 'n beter hond vir 'n kantooromgewing as 'n kleiner hondjie. So ek het redelik baie opgelees en ek was so 'n paar jaar terug by die World of Dogs and Cats, Vodek, wat gehou word elke jaar in Midrand. En daar was ek baie beïndruk spesifiek met die honderas en met hulle intelligensie, want ek het ook besef iets wat belangrik is dat so 'n hond baie sosiaal moet wees, want hy's in 'n kantooromgewing. Die kans was goed dat hy met verskillende mense huis toe gaan in die aand, dat hy nie net een baas het nie en gemaklik moet wees met besoekers in die kantoor. So daar was heel wat goed om in gedagte te hou en dit het my gevoel 'n hond wat sosiaal goed aangepas is en lief kan wees vir baie mense en baie intelligent is baie belangrik. Jy wil ook nou nie 'n hond hê wat droog maak in die kantoor nie, so intelligensie is nogal belangrik. Ja. En moes julle of hoe julle die span kon hulle tyd kry om saam met die hond bietjie te spandeer, kon hulle sê maar in hulle lunchbreek gaan bietjie met die hond speel of as hulle miskien gestres voel kan hulle bietjie by die hond gaan lê en net bietjie vryf of hoe was die benadering daar en hoe het jou personeel dit ontvang? Ja, ek onthou die dag toe ek het vir die tyd besef, ek moet weet dat as hierdie ding nie uitwerk nie, gaan dit my hond word. So dit was vir my 'n belangrike iets om in gedagte te hou. Maar die dag toe ek instap by die kantoor en ek sien die mense se gesigte met hierdie klein hondjie in my arms, hy was toe so 3-4 maande oud, toe het ek geweet ek het die regte ding gedoen. Dit was definitief 'n goeie keuse. Japie het aan die begin elke dag kantoor toe gegaan. Almal was baie lief vir hom en hy het beurte gemaak om saam met verskillende mense huis toe te gaan. Op kantoor spesifiek was dit goed. Nou nog as Japie saam met my kantoor toe gaan, hy gaan nie elke dag saam nie, maar wanneer hy saam gaan, dan gebruik die journaliste regtig wel die hele span. Maak beurte om met Japie draai te gaan stap in die tuin, hulle lê saam met hom op die grond, hulle is regtig baie lief vir hom en dis goed vir hulle. As Japie in die oggend in die kantoor instap, hy is slim, so hy dra ietsie in, ek gee elke oggend vir hom iets, soos my kaart wat ek by die deure gebruik om in te kom of iets om te dra en dan draai dit in die kantoor en baie trots op homself, kop hoog in die lig en dan is almal bly om vir Japie te sien. Hy hol deur die hele kantoor, hy groet almal. Almal neem 'n oomblik en groet vir Japie en speel bietjie met hom. So dis regtig, ek kan 'n groot verskil sien die dag wat Japie wel saam met ons op kantoor is. Mm. En dit was eintlik my ander vraag oor die merkwaardige veranderinge onder julle personeel. Want ek meen 'n nuuskantoor is by nature 'n baie stresvolle omgewing, jy weet of mense nou daarvan hou of nie, dit is ongelukkig hoe dit is want nuus is onmiddellik, jy weet. Kon jy enige merkwaardige veranderinge onder personeel sien met Japie in die kantoor? Ja, ek dink omdat Japie nie 'n opgeleide terapeuthond is nie, is dit 'n bietjie anders. Met ander woorde die terapeutiese waarde wat Japie het is eintlik 'n korttermyn effek. Vir die oomblik wat jy met hom speel, laat dit jou goed voel. Maar ons weet ook mos maar daar's baie studies wat sê dat net om 'n hond aan te raak en bietjie met 'n hond tyd te spandeer laat jou stresvlakke daal en al die hormone wat die dokters nou meer van weet. Maar dit is goed vir jou. So die dag wat Japie wel op kantoor is, kan ek sien dat as iemand voel, "Joh, hierdie storie was nou van woes, ek het net nodig om gou asem te haal." En hulle vat vir Japie en hulle gaan stap buite met hom of hulle lê saam met hom op die grond. Ek het al gedink, "Waar is ons redakteur?" En dan kom ek in sy kantoor en hulle lê agter sy lesenaar saam met Japie. So dis goed. Dis definitief dit groot terapeutiese waarde vir die span. Morula Media van Susan Lombard van Morula Media, hoe vind vriende beampte. Ons gaan net nou 'n bietjie verder gesels. Ons is ook op Brandstreeks op Facebook Live as jy wil saam kyk.
En ons vraag is vanavond aan jou, wat van die volgende dieren wordt gebruikt in therapie? Honde, paarden of rotte? Laat weet ek hier daarvan op ons Facebookblad. Jy kan ook jou vraag stuur na ons WhatsApp nummer 061-610-4576 en onthou standaard tarief geld. Net die nagens bij Jaco oor, watse hormone skyn ons lichaam af as ons nou so aan honde raak en dan ook bykie oor therapie met Dr. Henk Swanepoel, so bly geskakel daarvoor. Ek is Pieter Kloete, saam met Dr. Jaco van die Kerk, Susan Lombard, hoofuitvoerende beampte van Marula Media en Dr. Henk Swanepoel, kliniese sielkundige. Vandag is internationale hondedag en ons gesels bykie oor wat se therapie honde kan beteken, nie net by die huis nie, maar ook by jou werksplek. Ons gesels ook saam lekker op Facebook Live, so as jy bykie daar wil gaan kyk. Ons vraag aan jou is, baie moeilike vraag, wat van die volgende dieren word gebruik in therapie? Honde, perde of rotte?
Dat weet ik vir ons interessante commentaar wat hier gekom het. Ek sien onder andere hier so Bianca en Koen wat sê perde, Erika Moelman wat sê perde, Barry Beekers het 'n kommentaar gelewer. Hy sê, ek het 'n baba oor gesels nie, is dit jou kleintjie Pieter? Nee, jy sien geen honde of katte of enige diere of enige baba diere hier nie. Dan het nog iemand hier gesê, Wilna Victor sê perde en honde, elkeen op sy eie manier, verskillende terapie. Pieter Nienammer is ook eens, hy sê perde, Linda Nel het gesê al drie, en ons gesê honde, perde en rotte. Ons sal 'n bietjie later hoor wat van daai is reg. Ek sê Milan Klopper sê ek dink perre en honde. En so doen Connie Pelser honde en perde. As jy enige vrae het vir ons kenners, jy is ook welkom om ons WhatsApp nommer te gebruik 061 610 4576 en onthou standaard dat jy begeld. Susan Lombard het nou net voor die breek bietjie gesels oor die brawe stap wat sy gevat het as hoofuitvoerende beampte van Marula Media om 5 jaar terug 'n hond in hulle kantoor toe te laat. Met baie positiewe gevolge. Jaco, van die dokters en die mediese perspektief af, ek sien ons baie artikels wat lees, die positieve wat honde en troeteldiere by die werk kan doen, maar hoekom raak mense gelukkig? Wat skei mense brein af as jy nou een hond vat, byvoorbeeld? Weet jy, Peter, van ons kant af, of van die suiwer kliniese mediese kant af, wil ons alles gaan verduidelik op grond van hormone en enzyme en jy weet, fisiologiese prosesse. So, ons glo dat 'n mens se gemoed en 'n mens se persoonlikheid, nie maar persoonlikheid as sulks nie, maar meer dalk gemoed afhang van neurooordragstowwe of chemiese stowwe in die brein wat afgeskei word. En as 'n mens gaan lees, dan dink 'n mens aan 'n paar neurooordragstowwe. Een is beta-endorfien, oksitosien, wat dan die liefdeshormoon ook mos genoem word, en dopamien. Ek dink dis van die belangrike hormone wat afgeskei word, selfs net as jy na jou hond kyk, en ek dink van die hond se kant af ook as hy na jou kyk, want hulle is altyd bly as hulle jou sien, jy weet, jy kan laat kom, jy kan beklei, jy kan moeilik wees, hy gaan nog steeds bly wees as jy daar aankom, en ek dink dit is ook by hulle, daai hormone wat dan afgeskei word, en ek dink, Dr. Swanepoel kan ons dalk bietjie meer vertel van die dopamien en die endorfien en die oksitosien wat dan vir ons hierdie gemoed en hierdie lekker gevoel gemoed gee. Mm-hmm. Dit is eigenlijk een baie lekker onderwerp om oor te praat, want dit is nie een nieuwe ding, dat dieren gebruik word om mense se gemoed te lig, of mense beter te laat voel. Nie, interessant genoeg, Florence Nightingale is van die eerste deskundiges wat het gebruik het met haar kroniese siek patiënte. En van daaraf het dit gegroei en gegroei en gegroei, en daar is nou al verskeie navorsing gedoen daar oor, wat basis dui dat die effek wat spesifiek nou hond, as ek kan praat van honde, sy aanvaarding op 'n mens het, lig outomaties mense gemoed, lig mense uit depressie uit, help mense met erge angstsituasies, byvoorbeeld mense wat in erge PTSD ly, dit is baie algemene gebruik om honde te gebruik, om hulle beter te laat voel, want mense met erge angstkondisies is betekent een beetje voorzichtig voor een indringende type van therapie. Hulle wil niet te veel van hulself tentoonstel nie. Waar een dier is baie meer aanvaardend, is niet zo indringend nie. En Jacco praat nou van die neurologische chemische stoffen wat daar teenwoordig is, wat die sê die dopamien specifiek, maar endorfine ook. Wat ook afgeskei, wat ook mens eintlik goed laat voel of rustiger laat voel, het van die navorsing ook maar eintlik aangedui of gespekuleer daaroor, maar dit is vandag 'n groot erkende metode van terapeutiese behandeling van alle ouderdomme. Baie mense sal sê dis net by kinders, maar alle ouderdomme, verskeie kontekste, ouerhuise, kleuterskole, spesiale skole, tronke word dit ook baie gebruik word, so dit bewys net eintlik die terapeutiese waarde van die verhouding tussen mens en dier. Ons gaan net nou 'n bietjie verder gesels, ons wil graag 'n bietjie by jou hoor op ons Facebook live. Ek 'n bietjie daar gaan loer hoe ons almal lyk en natuurlik jou kommentaar gee. Ek wil by jou weet watter van die volgende diere word gebruik in terapie? Honde, perde of rotte? Laat weet 'n bietjie vir ons daar, en as jy enige vrae het aan ons kenners, miskien ook 'n besigheidseienaar wat graag ook wil begin diere implementeer vir terapie onder jou werknemers, laat weet gerus ook vir jou as jy enige vrae het op ons WhatsApp nommer 061 610 4576. En onthou standaard dat die begeld. Ons is nou weer terug.
En de plezier met lach tot je heil, Groot FM 90.5. Welkom terug, ek is Pieter Kloete, saam met Dr. Jaco van Niek, ek soos altyd, en ons stokgaste vanavond, Susanne Lombard van Marula Media, sy is die hoofuitvoerende beampte, en hulle is so 5 jaar gelede hond aangeneem vir die kantoor, en Dr. Henk Swanepoel, wat ook hier is, en ons gesels bietjie oor honde en therapie, want vandag is internationale hondedag. Ons stok op Facebook live vraag, Jaco, ons wil weet, wat se diere is goeie therapie diere? Ja, Pieter, ons het by Sanet gehoor, sy sê, naand honde, ons het een hond verloor na my kind in een depressieve gemoed ingeval het en hy het hom begin sny toe het hulle weer een woefkind aangeneem en hy verryk ons allemaal sy lewe soveel met liefde, hy soen een mens en as een mens die traan rol, dan sal hy nou maar daar by hulle wees en hulle sal altyd diere aanhou, jy weet hulle is baie baie lief vir die diere. En ek dink dit is wat ons gesê het ook, en dit is wat Dr. Swanepoel ook nou gesê het, die depressieve gemoed wat dan soveel verbeter met die honde. Ja, en Susanne het nou juist golden retriever, want sy het 'n bietjie navorsing gedoen en sikke goed. Henk, is daar spesifieke honde wat mens kan aanneem, wat spesifiek help met therapie? Ek weet dat daar, ek dink Susanne het my ook voorgestel aan traumahuis, wat... ek dink dit is een bediening van Afriforum, waar dan ook traumaberading doen, en die meer waar dan ook juist met opgeleide traumahonde werk. Wat soort honde is die beste? Kijk, daar is baie spekulasie daar rondom ten opzichte van wat die hond is nou die slimste en wat ons nou nie slim nie. Maar die algemene gebruik is van jou groter honde, jou Duitse herdershonde, jou golden retrievers waarvan ons praat, van die Sint Bernards ook. Want die honde word blootgestel in sekere take en op grond daarvan word afleidings gemaakt ten opzichte van die intelligentie. Maar die algemene honde, ook as mens praat van politiehonde enzovoorts, wat makkelijk geleer kan word, is eigenlijk maar die honde waarvan ons gepraat het. Interessant genoeg, nie soseer kleiner hondjies nie, maar as nie baie sprake van die kleine hondjies nie slim is nie. Hulle is net bietjie anders om te hanteer as groot honde, en groot honde, hoe groter die hond baie keer skep, dit bietjie meer sekuriteit en veiligheid, as met kinders werk, of ouwer mense, of enig so iets. So dit is maar, ek dink, die kategorie van die honde. En Susanne, julle het ook dan so ervaar, onder julle spandeere van die golden retriever nie waar nie? Ja, absoluut, ja, Jaap, hy is een vreselike liefdevolle hond, en dan nou, omdat hy so lekker groot en sag is, is hy ook regtig lekker om vast te hou. Ek lê baie by die huis en by die kantoor saam met Jaapie op die grond, want is het lekker, ek dink dat hy ook iets met die grootte van die hond te doen, dis regtig lekker om so groot hond vast te hou, dis nie jy waar die hond vast hou nie, hy hou jou ook so bietjie vast. So ek dink in so groot hond en een sachte hond vind mens regtig nogal therapeutische waarde. En ons praktische goed ook, denk ek, soos ek denk, die honde ruik nie so makkelijk sleg, hulle ruik nie so makkelijk na hond, as hulle lange haare het, bijvoorbeeld nie. Jy kan hulle borsel, want hulle het lange haare, wat ook lekker therapeutisch is vir jou en vir die hond. So ek denk, dat is bietjie praktische redes ook, hoekom daai type honde lekker werk. Hoe het op die naam Jaapie gekom? Ek moet vraag. Ja, ons het lang gewonder daaroor, gestem daaroor natuurlijk, ons het, soos het in my hoort in die kantoor, het allemaal menings ingedien, en ons moet stem daaroor. En ons het die besluit, Jaapie is iets tussen een stadsjaapie en een plaasjaapie. Ons wel eindelijk een plaashond gehad het, maar ons het geweet, hier in die stad gaan hy waarschijnlijk een stadshond wees, en toe werk Jaapie vir ons so bietjie na al twee kante toe. Jaco en Henk, my volgende vraag is, dis nie net honde wat kan help met therapie, ek meen baie hospitale, ek het een artikel gelees 2 jaar gelede, waar hospitale in Amerika juist perde ook gebruik, waar hulle letterlik perde inry na die hospitaals, weet, so buiten area toe, en dat patiënte aan die perde gaan vat en voel, en die meer. Wat sy ander troeteldiere of diere help met therapie, en wat het jy ook al gesien in jou ervaring, Jaco, so bietjie later? Weet jy, as ek net bietjie kan stilstaan op perde, die hele concept van perdtherapie is ook een gevestigde psychotherapeutische beginsel, hulle verwys dan as equine-assisted therapie. En hier so is verskeie van soortgelijke instanties in Suid-Afrika met groot sukses, wat kinders behandel, volwassenes behandel, et cetera. Die idee daarachter is perde is amper een spieel van iemand sy gevoelens. So jy moet leer om een perd te observeer en sy reaksie toon eigenlijk hoe die persoon voel. Die beginsel daarachter is dat die perd was aanvankelijk een tropdier, so hulle moes baie ingestel gewees het in die omgeving en dan affecteer hulle reacties en gevoelens mekaar, en dit word vandag, die beginsel word eigenlijk gebruik in therapie. So perde is baie, baie effectief, maar dan word daar dolfijne ook gebruik, soms voels, visse,
In sekere, ek wil nie sê wetenskaplike artikels nie, maar in artikels wat ek gelees het, was daar ook die Amerikaanse alligator gebruik. Maar ek sal 'n bietjie vraagteken hê oor daai een om dit nie onnodiglik aan te beveel. En ek dink mense sal miskien ook nou nie aanraai om 'n papegaai te kry want hulle vloek gewoonlik en hulle praat terug, nê. Ja, kan jou ervaring? Ja, ek dink daar's ook wat ek van weet en wat ek al gesien het is dat daar in die rehabilitasie eenhede baie keer van perde gebruik gemaak word. Nie net fisies nie, maar ook die psigiese rehabilitasie eenhede soos middelmisbruik rehabilitasie eenhede. Waar 'n perd is 'n ding wat homself gaan self, hy gaan selfgeldend wees. Hy gaan jou beheer as jy hom nie beheer nie. En net om daai die mooie Engelse woord assertiveness of selfgeldendheid dink ek, as jy selfgeldend is, gaan jy daai perd kan beheer. En om daai oefeninge in die mense in te print, dit is dink ek nogal 'n belangrike ding. Net so 'n bietjie van 'n meer breër prentjie ook. Ek weet baie maatskappye gaan een keer die jaar bietjie weg en sulke goede, maar die natuur op sy eie het ook half 'n baie terapeutiese benadering. Byvoorbeeld ek is mal oor die bosveld en ek kan nie wag om net weer bietjie te gaan vrede vind in die bosveld nie, maar net die gewoon om weg te kom uit jou omstandighede byvoorbeeld, nie waar nie? Definitief. Kyk dit gaan maar ook vanuit 'n sielkundige oogpunt af oor kalmte. As jy iets kan kry of 'n interaksie kan kry wat kalmte by jou veroorsaak en die diere met as sulks is eintlik wat daai boodskap baie goed oordra as 'n persoon by hulle aanpas van daai oogpunt af dan gee dit 'n tipe van 'n kalmte maar ook onvoorwaardelikheid. Ons nou gepraat van honde. Honde aanvaar mense. Dr. Van Niekerk het ook nou gesê dat maak saak hoe jy voel nie, hulle ondersteun jou. So daai natuurlike beginsel van net om kalm te wees en nie gejaag te wees om by 'n plek te wees of iets nie, veroorsaak eintlik daai rustigheid in 'n persoon se siege. Jockie? Ja, ek het nou 'n interessante ding wat Esmeralda hier vir my wys, Sigmund Freud, wat dan as die vader gesien word van psychoanalyse, het was ook 'n pionier in hond geassisteerde terapie. Sê hulle hier, en dan sê hulle in sy later jare het hy 'n Chinese chow gebruik met die naam van, ek dink is Joffy of Jofi, wat dan gedurende sy sessies in die kantoor gesit het. Hulle het ook dan later gebruik om te kyk, is mense gemaklik of nie, as die honde na by die persone gaan sit het, sodat die persoon of die pasiënt aan die hond kon vat, dan het hulle geweet die pasiënt is minder angstig en nie so gestres nie. So ek dink dit gee mense goeie idee ook van wat in die mense gemoed aangaan. En dis nogal 'n interessante ding wat ek nie eintlik geweet het voor nou nie. Ja, so leer die mense maar op groot trauma, nê. Ons gaan net nog 'n bietjie verder gesels met veral Susan ook weer en Dr. Hengs van der Poel en Dr. Janke van die Kerk oor veral oor as jy nou besig is uitnaar is en jy dink daaraan om 'n hond aan te neem, of selfs 'n kat, of 'n rot, of 'n perd vir jou besigheid. Wat is van die positiewe en van die negatiewe, en waarom mense kyk, wat ek meen, die hond moet eet en drink, wie gee van kos, by wie slaap hy, is die persoon gemaklik om met die hond te slaap, en die meer, soos ons 'n bietjie daar gesels bly, en skakel ons Facebook live ook, as jy 'n bietjie wil gaan kyk, hoe lyk ons, nie net ons stemme wat jy hoor op die radio nie, op ons Facebook live, Groot FM 90.5, en ons vraag daar is, watter van die volgende diere word gebruik in terapie? Honde, perde of rotte? En bietjie later gaan Dr. Jaco van die Kerk en Dr. Henk Swanepoel vir ons daai vraag beantwoord. En as jy enige vrae het, 061-610-4576, onthou standaard dat die begeld is ons WhatsApp nommer.
Van Stil op GTV 90.5. Welkom terug, Groot Trauma, Groot FM 90.5. Ons Facebook Live ook, as jy bietjie wil saam kyk en luister, ons vraag aan jou is op ons Facebook Live is, watter van die volgende diere word gebruik in therapie, honde, perde of rotte? En als jy wat kommentaar, ek denk, Jaco, jy kan soms een paar van die kommentaar deur as jy wil. Ja, Pieter, Annemarie sê, honde en perde, en dan Barry Bekes het gesê, verseker perde ook, ek het met een paar geleenthede kinders gevat vir perdry, en is merkwaardig die verskil, wat dit in een kind se, op een kind se gezicht en een kind se denke maak. Connie Pels het ook gesê, honde en perre, en Milan Kloppers het gesê, ek denk perre en honde. Baie mooi. Ons gaan bykie later hoor oor rotte, hoekom en hoekom nie. Ek weet nie of het reg of verkeerd is, en ons gaan bykie later daarby uitkom. So staan net so bykie van een bezigheidsperspektief, al was mense of bezigheidseinaars nou daan dink, om miskien ook nou een hond of een kat of een dier wil aanneem, vir werknemers, vir bykie therapie. Dat is natuurlijk goed om na te kyk, weet, soos bijvoorbeeld die hygiëne, wie geef vir die hond kos, want ek denk as hy drie keer die dag door drie verskillende mense gevoer word, dan raak sy vet en lei. Hoe het jy dit daai oorbrug? Ek denk, ja, dat is definitief so, mens moet dit nie lichtelik opneem nie. Ek denk om 'n hond in die kantoor in te bring, is baie dieselfde as om 'n hond in jou huis in te bring. Jy moet nie denk, oh, dit is een oulike klein hondjie en jy vat hom en dan, jy moet denk, wat gaan gebeur as die hond groot is. So ons het, ek moes natuurlijk die besluit self neem, want ek het my span verras, so dit was nogal iets waar ek baie lang nagedink het. As die mense doen, dan denk ek, excuse toch, mens moet reels maak, soos wat jy en jou man of jou vrou sal ooreenkom, dat jy jou kinders op een sekere manier groot maak. So ons moes reels neerle, ons moes sê, Jaapie mag nie gevoer word nie, want hy het een gewigprobleempie ontwikkel, want allemaal wil een hond voer, dis mos maar hoe dit is. So ons moes reels maak, mense mag Jaapie net sekere goed voer, ons het het gekoop en vir elkeen een bakkie gegee, om op hulle tafel te hou met eetgoedjies wat Jaapie mag eet. Wat tyd van die dag hy eet, allemaal moet die beer kry om hom uit te vat, as Jaapie een draai wil loop, want ons het maar gesê, jammer vir die mans, maar as Jaapie nou een draaikie geloop op die graspark, dan moet hulle nou maar hom vergesel en die nodige doen. So daar is praktiese goed waaraan jy definitief moet dink. Ons skoonmaker het geklaar dat sy asma kry van Jaapie se hare in die kantoor, want hulle verloor baie hare. En ons moet toe een reëling maak dat hy op een gereelde basis geskeer en geborsel word. So daar is regtig praktiese goed wat die mens deeglik moet deurdink. Iets wat ek baie sterk wil aanbeveel, indien daar al iemand is wat luister, wat hierdie oorweeg, is een medische fonds vir jou troteldier. Want wie betaal nou daarvoor as hierdie hond nou een groot operasie moet kry, en as die werkse hond, wie betaal vir die rekening? So ons het begroot eenvoudig vir Jaapie se kos maandeliks, as ook vir sy medische fonds, en dit werk soos 'n bom. As hy met veearts toe gaan of inentings kry of iets, dan is dit gedek. So dit maak het baie makliker. En dan moet mens ook maar besluit er goed soos, sal met wie gaan hy huis toe? Op die oomblik gaan hy meestal sal met my, maar hy moet nog 2 of 3 huise hier, in geval ek en Naweek nie by die huis is nie, waarin hy moet gaan met gemak. Dit moet ook vir hom lekker wees. Hy is uiteindelik nie een instrument nie, hy is ook een dier, wat ook gevoelens het en wil thuis voel en gemakkelijk wees by die mense waar hy bly. So dit is baie belangrik om ook in gedagte te hou, is hy gemakkelijk, voel hy vandag lekker, wil hy eerder by die huis bly, om kantoor toe te gaan. Mens moet nie denk, dit is een instrument wat jy in die kantoor inbring, wat net vir jou gaan werk, nie, dit moet definitief vir hom ook werk. En net by die kantoor bly bijvoorbeeld nie, en hy moet natuurlijk saam met iemand huis toe gaan. Absoluut, en selfs in die dag, hy kan nie die hele dag in die kantoor bly nie. So ons vraag gereeld die dag, iemand moet gaan draai met Jaapie gaan loop, en allemaal is bereid om dit te doen, maar mens moet onthou, as jy besig is om baie hard te werk, en jou kind kom sê vir jou, mama, ek soek 'n broodjie, is dieselfde as wat 'n hond vir jou kom sê, hoor jy, jy moet gaan draai buite gaan loop, en dan moet jy dit maar doen, en dit is goed vir jou ook, dis deel van die terapie daarvan, die het ek ook gevind, is dat mense kry ook terapie daaruit om vir Jaapie te vat, en op die grasperke draai te gaan loop. So ja, jy moet maar bereid wees om opofferings te maak, maar dis deur en deur die moeite waard, dit kan ek sê. As jou kantooromgeving so is, dat jy by die deur kan uitstap en as een graspark, as die mense in die kantoor so is, dat hulle dit goed gaan ontvang, dan is dit iets wat ek regtig baie sterk aanbeveel. En denk jy stem saam? Dit is een baie effectieve methode eigenlijk om een context te kalmeer. Dit is een algemene gebruik in speciale skole, waar daar honde is, ook in die klasse is daar een hond, en af en toe dan stap hy net so tussen die kinders deur, raak hulle aan hom, en gee bykie aandag aan hom, en dit het meer een kalmerende effect op die kinders, as wat het hulle aandag aftrek, interessant, en daar is ons verskeie voorbeelde daar rondom, as een gedeelte, of een type groep, wat hulle noem, the grief group, wat specifiek gemik is op kinders, as kinders een verlies ervaar het, weet van, enige type van een verlies, dan gaan hulle soe toe, dan gebruik hulle diere, waar hulle tydspande een keer week gaan is en dan spandeer hulle tyd saam met die dieren en die navorsing dan gewys dat hulle sin van verlies het dan verbeter. So dit is definitief iets wat Susanne eigenlijk baie lekker beaam hoe effectief dit is. Sint Tersha sê ookies op WhatsApp, a German short hair pointer is wonderlik hond vir kinders, soek baie spasie,
glo kan mense se aandag 'n bietjie afwyk van normale stresfaktore, ek het vir my, of stresfaktore. Nou kom ons by die groot vraag, wat is nou op sosiale media gevra het, en val op ons Facebook live as jy saam kyk, baie welkom. Maar ons vraag was, watter van die volgende diere word gebruik in therapie, honde, perde en rotte? Nou is dit juist rotte gebruik, want ons wil bietjie vir jou omvergooi, maar rotte word ook gebruik in therapie, nie waar nie, Henk? Rotte en hamsters. Rotte en hamsters is glad nie vreemd vir die terapeutiese konteks nie. Een van die praktiese redes is hulle is klein. En hulle is nie so intimiderend soos miskien nou groter diere nie. Party mense gril nou daarvoor, maar jy kry 'n kindertjies wat eintlik hou daarvan om te van hierdie rotte en is oor hulle hardloop, selfde met die hamster en dinge. So ja, rotte is iets wat gebruik word as terapeutiese. Ek gaan 'n bietjie van my kant af vra nou vir die katliefhebbers, hoekom nie katte nie? Ja, baie goeie vraag. Ja, katte is 'n onderwerp op sy eie, en ons kan baie lekker oor hom gesels, maar en mens kry baie keer mense wat sê, ek is 'n katmens of ek is 'n hondemens. En katte het maar 'n reputasie daar buite, dat hulle is maar geïsoleerd en het hulle eie eienaar, soos honde ook, maar is maar minder interaktief daar rondom. En ek sal nie sê katte word nie gebruik nie, maar in die opgeskrewe literatuur, is katte nie baie teenwoordig nie. Teenwoordig van die woord. Net om af te sluit, en Venus, baie dankie vir elkeen vir julle insette, van al baie insiggewend. Is dit net so laaste woordjie, sal julle weer daaraan dink om 'n hond aan te neem vir die kantoor? As ek van vooraf die keuse moes maak, dan sou ek dit definitief weer gedoen het, ja. Henk, baie dankie vir jou ook. Enige laaste woorde van jou af? Ach, ek kan net weer eens beklemtoon, die verhouding tussen mens en dier is 'n gesonde verhouding en moet aangespoor word. Jakob. Ja, ek dink ek kan nie wag om terug by die huis te kom by my hondjies nie, jy weet. Dis dit vir Groot Drama, baie dankie daarvoor. Ons is 'n bietjie vandag internasionale hondedag vier. Jy is om te kyk na die terapeutiese voordele van honde in 'n werksomgewing. En Susan Lombard, hoofuitvoerende beampte van Marula Media, het bietjie saam met ons gekeer, bietjie vertel oor hulle so 5 jaar gelede 'n hond aangeneem vir die kantoor, Japie. En Dr. Henk Swanepoel, kliniese sielkundige in Pretoria en Centurion, het ook bietjie kon gesels oor die terapeutiese effek daarvan. Natuurlik Jaco is soos altyd my mede-aanbieder op Groot Drama. Hierdie potgooi sal sit aan die einde van die week op ons webblad wees, en natuurlik die Facebook live video is natuurlik heeltyd beskikbaar, so jy kan weer daarna kyk en met jou vriende deel. Ek is môreoggend tussen 5 en 6 weer saam met jou. Mooi aand.